Hallo almal, in hierdie video gaan ek 'n bietjie deling, magte en wortels, alles met algebraïese uitdrukkings bespreek. Hoe deling in algebra werk, is as ek vir jou gee 25 x tot die mag 3 oor 5 of gedeel deur 5, dan kan 'n mens, as dit vermenigvuldiging is bo, dan kan jy sê 5 gaan in homself in 1 keer en 5 gaan in 25 in 5 keer. En dan al wat oor is, is 5x tot die mag 3. Nou, as daar 'n binoom, 'n twee-term bo is, as die teller, gedeel deur 'n 4, wat 'n mens doen is, nou moet jy die hele sommetjie opsplit in 12x op 4 minus 8y op 4. So 'n mens gaan eers jou sommetjie split. Nou kan jy sê, 4 gaan in homself in 1 keer, 4 gaan in 12 in 3 keer. En dan sal daar oor wees 3 maal x. En dan die tweede term sal wees 4 gaan in homself in 1 keer, 4 gaan in 8 in 2 keer. En daar bly oor min 2y. En jy kan nie daardie een verder neem nie, want dit is nie gelyksoortige terme nie. As ek nou vir jou hierdie som gee, bo die teller is 'n trinoom oor 'n monoom. Nou weer eens, net soos in die vorige som, gaan jy nou daardie drie terme vat en jy gaan hulle elkeen bo-op die min 3x sit. So dit word 9x tot die mag 3 op min 3x en plus 15x kwadraat op min 3x en min 3x op min 3x. En nou hanteer jy elkeen afsonderlik. So nou kan jy hier sê, 3 gaan in homself in 1 keer, 3 gaan in daar in 9 in 3 keer. En dan in terme van die x'e, onthou jy, as daar niks staan nie, is daar 'n deurskynende 1. Met ander woorde, jy het so goed jy het x tot die mag 3 gedeel deur x is dieselfde as x maal x maal x gedeel deur x. En dan kan een van hulle uitkanselleer en jy dan oor x kwadraat. Of as jy jou eksponentwette mooi verstaan, daar is 'n deurskynende 1, dan sê die wet, wanneer 'n mens deel, dan trek jy eksponente af. So daardie word dan x kwadraat. So enige metode wat vir jou werk, sal reg wees. Terug by ons sommetjie, hier is 'n deurskynende plus. So jy sê 'n plus deel 'n min is 'n min, en dan het jy mos nou die 3 uitgekanselleer, en daarom bly daar nou ook in terme van x oor x kwadraat, want jy sou dan gesê het met eksponentwette, x tot die mag 3 minus 1, dis daardie een wat jy minus, gaan x kwadraat wees. Die tweede term gaan jy sê 'n plus deel 'n min is 'n min, en 3 gaan in homself in 1 keer, 3 gaan in 15 in 5 keer. En dan in terme van die eksponente, hier is 'n deurskynende 1, so kom ons doen die wet. Dan sê ons 2 minus 1, en dit is hoekom daar net 'n x oor is. En ons laaste term, 'n min gedeel deur 'n min is 'n plus, en die 3 en die 3 gaan in homself in 1 keer, en dan in terme van x is x kanselleer, x kanselleer. Dit is hoekom daar net 'n plus 1 oor is. En dan is daar niks wat jy verder kan doen met hierdie som nie, so dis dan die antwoord. Kom ons kyk na nog 'n deelsom. Ek gee vir jou die binoom 4a tot die mag 3 minus 16a kwadraat b op 4ab. So wat jy gaan doen, is jy gaan hom opsplit in 4a tot die mag 3 op 4ab minus 16a kwadraat b op 4ab. En nou kanselleer jy uit. So jy gaan sê, 4 gaan in homself in 1 keer, 4 gaan in homself in 1 keer. En dan in terme van die a's, bo die lyn het jy a tot die mag 3 en onder die lyn net 'n a. So jy gaan eksponentwette toepas deur te sê a tot die mag 3 minus 1. Dit gaan op die ou einde a kwadraat wees, jou somme wys. En dan onder die lyn is b, want daar's niks wat met b kan uitkanselleer nie, so hy gaan saamry. Die tweede term gaan jy sê 4 gaan in homself in 1 keer, 4 gaan in 16 in 4 keer. In terme van a, hier is 'n deurskynende 1, so dit gaan wees a kwadraat minus 1, wat net a is, en dan onder die lyn gaan die b en die b mekaar uitkanselleer. So dus het jy oor net min 4a, en dit is waar jy stop. Voordat ek nou kwadrate en derde magte in monome in algebra vir jou verduidelik, is daar ietsie wat ek vir jou wil herinner van, en dit is die produkreël. Nou die produkreël hieronder sê AB in 'n hakie verhef tot die mag n beteken dieselfde as a tot die mag n en b tot die mag n. En 'n mens moet ook onthou dat 'n hakie beteken vermenigvuldiging. So as jy nou na my sommetjie toe gaan, die min 3a tot die mag 3 gekwadreer, dan is daar twee maniere wat jy hierdie sommetjie kan doen. Nou die een manier is deur te gaan en te sê min 3a tot die mag 3, min 3a tot die mag 3. En dan sal dit wees 'n min maal 'n min is 'n plus, 3 maal 3 is 9, en in terme van a en die eksponente, jy vermenigvuldig, dis stel jy eksponente bymekaar. Dit is die ou manier. Nou stel ek voor, 'n mens sê, 'n minus gekwadreer is 'n plus, 3 gekwadreer is 'n 9, en dan a tot die mag 3 gekwadreer, die hakie beteken maal, so daarom is dit plus 9a tot die mag 6. Enige methode sal reg wees. Die volgende ene gaan ek nou sommer net die vinnige methode doen, en jy sal gaan deur te sê, die 5 gaan jy tot die mag 3 verhef, die b kwadraat gaan jy tot die mag 3 verhef, en die c tot die mag 3 gaan jy tot die mag 3 verhef. Daarom gaan dit wees 5 tot die mag 3, b tot die mag 6, want daardie hakie beteken maal, en c tot die mag 9, want die hakie beteken maal. En dan 5 tot die mag 3 is 125, b tot die mag 6, c tot die mag 9. Kom ons kyk na vierkantswortels. Hier gee ek vir jou die vierkantswortel van 64 x kwadraat y tot die mag 4. Nou wat 'n mens doen is, in terme van die getalle gaan jy net doodgewoon die vierkantswortel van 64 is 8 kry. Maar ek leer my studente, hier is 'n deurskynende 2 as daar 'n vierkantswortel is. En dan in terme van die veranderlikes, vat jy dan nou daardie deurskynende 2 en elke eksponent gaan deel jy met daardie 2. So in terme van getalle sê jy die vierkantswortel van 64 is 8, en dan kyk die x. 2 gaan homself in 1 keer, 2 gaan homself in 1 keer, so daar's net 8 oor, en in terme van y, 2 gaan homself in 1 keer, 2 gaan daarin 2 keer. So die antwoord 8xy kwadraat. Kom ons kyk na hierdie som. Hierdie is 'n baie belangrike som, want dis eintlik 'n vangplek. Wat hier moet gebeur is, voordat jy die vierkantswortel trek, moet jy eers gelyksoortige terme bymekaar tel. So jy gaan eers sê 25a kwadraat minus 9a kwadraat is 16a kwadraat. En nou kan jy die vierkantswortel trek. So jy sê die vierkantswortel van 16 gaan 4 wees, en dan in terme van die veranderlike gaan jy met daardie deurskynende 2 deel. So die antwoord daar is slegs 4a. Nou 'n derde magswortel werk presies dieselfde, behalwe as hier nou 'n min 8 staan, dan kan 'n mens die derde magswortel kry. Dit gaan min 2 wees. En dan in terme van die eksponente, vat jy nou daardie 3 en jy deel elke eksponent met 3. Dus is die antwoord min 2 a kwadraat b tot die mag 3. In die volgende video bespreek ek vermenigvuldiging van 'n binoom met 'n trinoom. Klik op die video in die linkerkantste hoek hierbo om jou direk na daardie video te neem.